Welkom by Handelinge. Staan sommer hier in die ingangspoort van ons gemeente vanmôre hier by hierdie twee pragtige houtdeure. En die eerste reën van die seisoen het gisteraand so begin neersif en ek hoop dat dit 'n mooi jaar gaan wees, reënjaar vir elkeen van julle. Dat die seëninge van die Here sommer sal kom stroom in julle lewens in. Hoe gaan dit met die vreugde in jou lewe? Want dis waaroor die temas ons gaan die afgelope ruk. Pas jy die dinge toe, die sleutels? Werk dit vir jou? Vanmôre praat ons oor die 6de sleutel van vreugde en gelukkig wees in 'n mens se lewe. Weet julle, ek kom agter so baie mense vreugde word by hulle gesteel. En die lewe word 'n plek wat opstaan, gaan slaap in 'n stryd. En hulle verloor die vreugde van die mooi dinge, van die dinge wat die Here vir ons almal gegee het. Baie welkom vanmôre. Hoop julle gaan dit geniet. Kinder, ouer mense, jong mense. Ek hoop dit is vir julle lekker om vanmôre saam met ons te wees. Elke mens het 'n storie, elke mens het seer. Ek was al heel verlore in die wind en donker weer. My wildernis was groot en my beursie leeg. Toe gee jy my 'n rede, rede om te glo. Nie en ek sal jou nooit vergeet, waar vandaan ek kom en alles wat ek nou weet. In 'n wêreld vol bekleierry het jou vrede my nou beet. Jy gee vir my 'n rede, rede om te glo. Ek glo soos 'n kind, 'n son daar by jou deur, 'n disipel by In Filippense 4 vers 7 skryf Paulus oor die 6de sleutel tot geluk. En hy praat van dat ons hart en ons verstand moet bewaak. Amper soos 'n deur wat ons moet toemaak sodat die binnekant van ons hart en ons verstand en ons gedagtes bewaak word. En dan gaan hy verder en hy sê dat ons dit deur die Here Jesus Christus moet doen. In die oomblik wanneer Jesus ons deur word wat ons kom bewaak en ons kom toevou amper in 'n kleed, dan kom die vrede wat alle verstand te bowe gaan na vore. Dan kom hierdie vrede in 'n mens se hart en in jou gedagtes en dit maak jou rustig. Dit trek jou oë weg van alles wat verkeerd is na alles wat mooi en wat goed is. Hoe doen 'n mens dit? Hoe kry jy dit reg dat hierdie vrede soos 'n kleed oor jou hart en oor jou gedagtes kom lê? Dat as jy in die oggend opstaan ten spyte van al die gemaal van 'n dag, kan sê maar die vrede wat alle verstand te bowe gaan, hou wag oor my gedagtes en oor my hart. Ons moet die deur toemaak. Baie van ons se deure staan oop. Die wind waai in. Die stof kom in. Niks hier binne word beskerm nie. En wanneer hierdie deur oop staan, wanneer daar nie 'n wag is wat keer nie,
wanneer dit nie bewaak word nie, dan wonder ons hoekom ons partykeer nie hierdie vrede het nie. Wonder ons hoekom partykeer alles stowwerig is en alles die mekaar is en niks binne veilig is nie. Want die deur staan oop. Kan ek jou vra vanmôre? Is die bewaker van jou hart en van jou gedagtes in plek? Is dit wat binne is veilig? Beskerm. Toegevou in die wonderlikste kleed van alle klede. Die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ek kom nou so ingestap hier in ons gebou in, pragtige gebou. En ek wil jou hierdie vraag vra. Dit wat maal binne in jou kop, dit wat hier in jou hart partykeer draai, is dit veilig? Is dit bewaak? Is dit toegevou in die wonderlike kleed van vrede van God ons hemelse Vader? 'N mens se hart is jou drome. En almal van ons het drome. Partykeer kom plaas die Here ook drome in 'n mens se hart. So deel van menswees dat 'n mens 'n droom het. En hierdie drome moet bewaar word. En 'n mens se gedagtes is jou planne. Dis eintlik die manier waarop jy hierdie drome gaan laat waar word. Dis jou optrede. Dis jou elke dag dink. Dis jou elke dag doen. En dit moet ook bewaar word. Dit moet beskerm word. Want as die deur weer oopwaai soos net nou toe ek ingestap kom, dan word jou drome en die planne om hierdie drome waar te maak, eintlik om jou doel as mens op aarde te bereik, word in gevaar gestel. En ek sien dit by soveel mense, dat hulle drome verlore gaan. Dat hulle laterhand geen gedagtes en planne meer het nie en dat alles net in een rigting gaan. Kan ek vanmôre met jou daaroor kom praat, oor jou drome en oor die planne, die gedagtes, die rigting van hierdie drome. Baie mense plaas dit in hulle eie hand. Hulle besluit ek gaan self beheer neem hieroor. In die oomblik wanneer 'n mens dit doen, die oomblik wanneer 'n mens besluit maar hierdie drome en my gedagtes en my planne gaan ek nou in my eie hand neem, ek gaan dit op my menslike manier doen, dan word die bonatuurlike beskerming van Jesus Christus eintlik een kant geskuif. En kan ek vir julle sê, ek het dit hier neergeskryf, daar kom 'n onvrede, daar kom mislukkings, daar kom 'n verkeerde rigting. Daar kom 'n verkeerd dink en doen. As jy dit self wil doen. En baie van ons is so. Ons leen ons ore uit. Ons begin luister na menslike raad. Ons begin luister na menslike insig. Ons kom begin luister na ons eie insig. Ons emosies neem oor. Ons dink onsself partykeer in 'n plek in waar daar geen uitkoms is nie. Ons is vasgevang. Tipies die mens, tipies die wêreld waarin ons bly. Maar Paulus kom skryf hier en hy sê die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, moet oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Die oomblik wanneer jy hierdie drome en hierdie gedagtes vir Jesus kom gee, deur die krag van die Heilige Gees, dan neem daar 'n bonatuurlike vrede oor. God wat bonatuurlik is neem oor. En hy word die wag. Hy bewaar. Hy's die ene
wat by mekaar hou. Hy is die ene wat ons drome koester en wat weet presies hoe ons moet dink om ons drome waar te word. Daar in die agtergrond het die deur nou 'n paar keer oop en toegewaai met die wind van môre. En dit gebeur met mense. Die deur waai oop en toe en die wind waai binne in en niks binne is veilig nie. Een oomblik is dit stil en rustig en die volgende oomblik is alles de mekaar. En so gaan dit met die mens wat sy vertroue plaas in die wêreld. En so verloor jy jou vreugde. Weet julle boeties en sissies, die grootste vreugdesteeler in hierdie wêreld is as jy jou drome verloor, jou hart. Dit wat God vir jou beplan het. As jou gedagtes begin de mekaar maal en die heeltyd by die negatiewe is, jy geen rigting meer nie, dan waai jou lewe oop en toe en klap dit soos die deur daar in die agtergrond. Ek is so bly daai deur doen dit vanmôre. Dis nodig dat ons daai deur sal styf toemaak. En die enigste persoon wat dit vir ons kan doen, die enigste bewaker van ons drome en van ons planne en van ons gedagtes is die Here Jesus Christus. En hoe doen hy dit? Deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ek wil dit vanmôre kom afbid op elkeen van julle. En as jou drome al stikkend iewers in die grond lê en jou gedagtes al so de mekaar is, weet julle God kan dit onmiddellik regmaak. Paulus sê dit vir die Filippense. Laat hierdie vrede soos 'n kleed jou kom toevou. En dan sal hierdie vrede jou drome kom optel. En jou gedagtes rig dat jou drome sal waar word. Dat jy sin sal hê in die lewe. In die oomblik wanneer 'n mens sin het, weet julle wat gebeur dan? Dan kom daar vreugde, blydskap. Ek kom bid dit vir elkeen van julle vanmôre toe. Moenie laat jou deure oopwaai nie. Stel die bewaker van jou hart opnuut weer vanmôre aan. Sê Here, hier's ek. Kom bewaak my hart, Here. Kom bewaak my gedagtes, Here, sodat U vrede bonatuurlik, onverstaanbaar deel sal word van my lewe. Ek kom by die seën van die Here vanmôre toe en dis juis hierdie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Mag dit jou hart, jou gedagtes bewaar vir nou tot in alle ewigheid. Amen. Elke mens het 'n storie, elke mens het seer. Ek was al heel verlore in die wind en donker weer. My wildernis was groot en my beursie leeg. Toe gee jy my 'n rede, rede om te glo. Nie en ek sal jou nooit vergeet, waar vandaan ek kom en alles wat ek nou weet. In 'n wêreld vol bekleierry het jou vrede my nou beet. Jy gee vir my 'n rede, rede om te glo. Ek glo soos 'n kind, 'n son daar by jou deur, 'n disipel by jou voete. Jou liefde wyd en breed, die lig in al my donker, die een wat my vergeef. Ek is lief vir jou met alles, ek is lief vir jou met niks. Jy gee vir my 'n rede, rede om